River Bottom, die plek van visvang. Alles wat hier gebeur het, alles het met vis te doen. Zak, waarmee is jy besig? Ek is besig om die spoeletjies vir my kliënt af te trek, oom. OK, terwyl jy daarmee besig is, Yes, dan oom. kan ek jou in 'n oomblik in die rede val. Gooi hom, oom. Dis nou, ons is nou in Oktober in. Watse visse vang nou hier in die Vaalrivier? Op die oomblik byt al die visse, oom, maar die babers doen nou op die oomblik besonder goed. Veral die grootes, hulle Die kom groot is. Ek het gesien by Mimosa, die ouens haal massiewe babers Ja, nee, nou hulle uit. doen, oom. Zak, wat het julle vir baber as ek wil gaan baber vang? Oom, ons het hierso nou hierdie baie nice pakkie wat 'n klaar gevriesde kuikentjie op het. O, en saam met die hoekie en die stroppie en alles. So dan Klaar aan mekaar gesit. Klaar aan mekaar, klaar veertjies en alles afhaal. Jy kan hom net op jou so lyn sit en jy kan hom net ingooi. Ja, sien, dis nou 'n interessante een hier by River Bottom. Nou, die ouens sê babers, hoe groter die aas, hoe groter die baber. Ja, oom. Nou hierdie is nou 'n babatjie. Dit lyk vir my net 'n klein stukkie vleis daai. Dis 'n klein stukkie vleis, maar hy trek gewoonlik die grootste goeters uit. Het julle verskillendes van daai? Ons het verskillende sizes. Daar is dan soos hierdie enetjies, net die ou klein pakkie waar sou jy net 2 kuikentjies in kry, dan kry jy 'n groter pakkie wat vir jou 2 stroppies gaan in hê met 'n 10 ekstra kuikentjies ook by. En jy's amper gewaarborg vir 'n baber. Jy's gewaarborg vir 'n baber. Great stuff. Ouens, gaan vang babers, kom kry jou aas hier by River Bottom. Dankie, Zak. Dis hy, dankie, oom.